Jou daaglikse CLF inspirasie. Een Here vir almal. Julle sal dit met julle eie oë sien en julle sal sê: Die Here is groot, ook buite die grense van Israel. Malagi 1 vers 5. Ons is nou by die laaste boek van die Ou Testament. Daar is 39 boeke in die Ou Testament en ons het nou aan almal geraak. As ons terugkyk, kan 'n mens miskien dink dat die Here net daar was vir die Israeliete. Nee, dis nie so nie, want die Here het te doen met alle mense, volke en tale. Dit sê ons teksvers vir ons baie duidelik. God is die hele wêreld se God. Dit maak nie saak watter kleur of nasie dit is nie, solank elkeen bely dat Jesus die Seun van God is. Nou is dit my en jou taak om die boodskap van God aan alle mense te verkondig. Dis nie 'n maklike taak nie, maar saam met die Here kan ons die werk doen. Vra elke dag in jou gebed dat God jou die krag en wysheid sal gee om sy disipel te wees. Doen elke dag jou klein deeltjie vir God en hy sal jou met die ewige lewe vergoed. Kom ons bid saam. Grote Here, dankie dat U ook vir my gesterf het. Amen.